Se Vader, vandag meer as 2000 jaar terug het die hele wêreld verander. Meer dinge is op hierdie dag gebore as wat 'n mens kan opnoem. Meer skole, universiteite, hospitale, welsynsorganisasies, lewensveranderende gebeure. Is op daai paar ure op die kruis in die lewe geroep. Want mens hoef nie meer te betaal vir hulle skuld nie. Jesus dra die skuld. En mens word vry om te droom. Mens word vry om 'n verskil te maak aan sy medemens. Mens word vry om lief te hê sonder grense. Mens word vry omdat Jesus die prys vat, die straf dra. In my klein breintjie sal ek nooit kan verstaan hoe groot was die gebeure van Goeie Vrydag nie. Here, mag ons vandag net 'n klein breintjie kry, 'n smaak kry van wat het U beplan, wat het U gedoen. Wat was die krag wat losgegaan het daai dag? En mag dit op ons kom rus, mag dit ons denke vrymaak, mag dit ons harte kom vrymaak, mag dit ons skuldgevoelens wegvat, en mag ons van hierdie dag af verder leef soos mense wat besef, die prys is betaal, daar is geen skuld op my meer nie. Ek is vry om lief te hê, ek is vry om te droom, ek is vry om te create, ek is vry om te leef. Soos hy beplan het vir my om te leef in sy beeld en sy gelykenis. Mag ons iets vandag verstaan van die grootheid van Goeie Vrydag. Dankie vir die goeie nuus. Mag elkeen nie uitstap met goeie nuus. Mag dit vir elkeen 'n goeie Vrydag vandag wees. In Jesus naam. Amen. En amen. Baie dankie, liewe gemeente. Ek kan gerus sit en dankie aan Sanet hulle vir die beplanning en alles wat hier ingegaan het vandag in hierdie dienste. Nou, ek weet nie hoeveel van u het al van Plato gehoor nie. Plato was 'n filosoof gewees wat voor Christus geleef het. Plato was nie die eerste platespeler en toe kry jy CD-spelers en toe kry jy disk. Nee. Plato was 'n filosoof. Hy het saam met Sokrates of Socrates, party ons spreek hom verskillend uit. Hy het net na hom geleef. Nou die rede waarom ek hierdie vir jou vertel en jy vra wat het dit nou met Jesus uit te waai? Ek kom daarby uit. Plato het 'n storie geskryf omtrent so 300 en iets jaar voor Christus. Nou net, wat dit beteken voor Christus? Beteken voordat Jesus al aarde toe gekom het. Het Plato eintlik 'n profetiese storie geskryf. En min mense het dit so gesien, maar dis wat hy geskryf het. Ek gaan jou die storie vertel. Dis die allegory of the cave, is wat hulle dit noem. Ons noem dit die realiteit van die grot. En ons het hom uitgebeeld vir jou. Fong, kyk net hoe pragtig. As ek my hand wys, gaan die lig aan. Amazing, okay. Ons gaan dit vir jou demonstreer, meer as wat ek het vir jou die hele storie net gaan vertel. Want dit help jou om te sien
Wat het Plato so 300 en iets jaar voor Christus al gesê oor die mensdom? Kom, ek begin vir jou so. Plato het gesê, alle mense word gebore in hierdie grot, vasgebind. Arms, bene, alles vasgebind, nekke vasgebind, en hulle kan net een pad kyk voor hulle in hierdie grotte. Hulle kyk teen 'n muur vas, is al wat hulle sien in hierdie lewe. Hulle kyk teen daai muur vas. Agter hulle, ver agter hulle, is daar 'n vuur wat hitte in die grot gee en wat lig in die grot gee. So, hulle verstaan niks van dag en nag eintlik nie. Al wat hulle verstaan is, hierdie wat hulle voor hulle sien, as lewe. Dis hulle realiteit van die lewe. Nou, tussen hulle en die vuur was daar 'n pad gewees wat deur die grot loop. En ander mense was vry. Party mense was vry en het deur hierdie grot geloop en dan het hierdie ouens letterlik, jy kan maar sê, na 'n fliek gekyk. Hulle het na hierdie realiteit voor hulle gekyk in die grot van beweging. Met ander woorde, mense het op daai pad geloop deur die grot. Party mense was vasgebind, hier was 'n vuur en dan het daar skaduwees beweeg op die muur. Ek wil jy mooi luister. Dan daai mense het geloop en praat soos wat hulle daar deurgaan en jy kan dink hoe klink dit in 'n grot, nê? Nee, dis 'n dowwe ekko klanke wat binne in hierdie grot geluide maak. Nou, vir hierdie ou wat vasgebind was, was die beweging teen hierdie muur volle waarheid, volle realiteit. Hy weet van niks en niemand anders nie. Hy sien net hierdie beweging. This is life for hom. Dis my lewe. Daar's beweging, daar's dowwe geluide, daar's bietjie hitte. Ek is 'n slaaf van hierdie lewe. Dis my lewe. Dit soos dit sal wees vir die res van my lewe. Dis al wat hy ken. Dis sy volle waarheid en volle realiteit. Dis Plato se storie. Hy sê en dan op 'n dag dan kom een van hierdie manne vry. Nou jy kan jy wonder. Een van hierdie ouens word vry, op watter manier het hy nie gesê nie, maar een van hierdie ouens word vry en dan begin hy in die grot rondkyk. En hy sien vir die eerste keer, hier's 'n vuur. Hy sien hier's 'n pad en hy begin hierdie pad stap. Nou wil ek hê jy moet jou indink. Van geboorte af is jou volle realiteit net hierdie muur voor jou. En ewe skielik sien hierdie ou mense. En hy sien werklike beweging. Hy stap by die grot uit. Kan jy daai skok imagine? Hy sien lig, hy sien bome, hy sien plante, hy sien voeltjies, hy sien kleur. Vir die eerste keer kleur. Hy het altyd net hierdie muur swart gesien. Nou sien hy kleur. Hy vat aan goed. Hy raak aan goed. Hy raak tassensitief. Hy kry reuke, hy kry ander geluide. Hy hoor mense praat met mekaar. So dis 'n totale openbaring, 'n bekendstelling, 'n wakker word vir hierdie ou. Hy is in diepe skok. Dit vat hom 'n paar dae. En hy sien son sak en hy sien sterre en hy sien 'n maan en hy sien lig. En dan op 'n dag sien hy water en hy kniel by die water en hy sien sy eie gesig en hy ontdek homself. Kan jy dink deur wat se emosies werk hierdie man? Kan jy dink wat se skokke gaan deur hom? Kan jy dink alles wat hy moet beleef en dan terwyl hy hierdie skokke en hierdie belewenisse, hierdie selfontdekking, hierdie amazing new reality. Onthou nou, dis vir hom nou nuwe waarheid. Dis vir hom nuwe realiteit. Daar's lewe, daar's vryheid, daar's lig, daar's kleur, daar's son, daar's maan, daar's voeltjies, daar's diere, daar's stemme, daar's hoorbare lewe aan die ander kant van hierdie grot. Jy kan nou dink al hierdie goed wat hy ontdek. Dan kom hy in hierdie besef van, maar wat van my vriende? Mense wat saam met my vasgebind is. En Plato sê, geen mens kan net leef soos hy is nie. Hy sal altyd teruggaan na sy ander mense toe en vir hulle probeer sê, daar is ander realiteit, daar is ander vryheid, daar is ander lewe. En hy probeer hulle oortuig. Plato se woorde is, hulle sal hom beskou as 'n mal mens. Hulle sal vir hom sê, jy's ridiculous. Hulle sal hom uit jou uit die grot uit en sê, dis ons realiteit. Ons is so gebore, dis al wat ons ken. Daar is nie stemme nie, daar is nie lewe nie, daar is nie dag nie, daar is nie nag nie, daar is nie kleur nie, daar is nie vryheid nie, daar is nie wind nie, daar is nie koue nie. Dis al wat ons ken. En hy sê hulle sal hom so uit jou, dat hulle homself sal wil doodmaak.
300 jaar voor Christus, sê Plato, daar kom 'n nuwe realiteit. En mense gaan dit nie kan snap nie, en hulle gaan hom wil doodmaak. Ek bedoel, het jy dit geweet? Ek het dit nie geweet nie. Tot so 6 maande terug, wat ek vir die eerste keer Plato en Socrates goed begin lees. Ek het nooit geweet van die allegory of the cave nie. Ek weet, baie van jy het op universiteit geswat en sê vir my, ah, ounies, Andries, jy moet bykom. Ok, ek het teologie geswat, alright, sorry. Maar dit was vir my 'n grypende storie om te dink, meer as 300 jaar voor Christus, sê 'n filosoof, daar's 'n ander realiteit. En wanneer die ander realiteit aan mense bekend gestel gaan word, gaan die mens dit nie wil hoor nie. Hulle gaan die persoon wat dit aan hulle wil verkondig, doodmaak. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek sien dadelik Jesus in hierdie storie. Hy leef met 'n ander realiteit. Het jy dit agtergekom as jy Matteus, Markus, Lukas lees? Hy leef met 'n ander realiteit. Ons het nie brood nie. Hy sê, geen probleem. Dan maak ons brood. Ons bid tot die Vader, ek breek die brood en daar's genoeg vir almal om te eet. Kom ons sê gou, wat is ons realiteit? As jy 2 visies en 5 broodjies het, voer jy 1 Andries. Ok? Dis ons realiteit. Come on, let's face it. Jy voer 1 tiener seun. Niks meer nie. Dis realiteit. Hoekom is dit realiteit? Want my oupa het 1 tiener gevoer, my pa het 1 tiener gevoer en ek gaan 1 tiener voer. Jy gaan nie meer voer met 2 broodjies en 5 vis. Dis reality, Andries. Ons is so gebore en so gelaat staan. Okay? Dis reality. En hy kom en hy sê, as ander reality, ek kan op die see loop. As ek van hierdie punt na daai punt moet kom om die evangelie te verkondig en daar's nie 'n boot nie, wel dan loop ek oor die water. En ons reality sê vir ons, dis onmoontlik. Waar loop jy op die water? Jy sink, man. Realiteit, wetenskap, alles het bewys, jy sink. Ons sink al vir eeue en ons gaan nog ewig sink. Jy gaan sink. Hy sê, ander reality. Kom ons dink daar. Lazarus is 4 dae dood. Hy sê nie, hy is nie dood nie, hy slaap net. Nee, hy is dood. Ok? Ek ken dood. Ek het al 'n dooie kat gesien, 'n hond gesien, hy is dood. Ok? Jesus sê, hy slaap net. Lazarus, kom uit. Kan jy nou sien, hoekom het hulle ook Jesus gekruisig? Daar was 'n paar redes, by the way, maar ons gaan nie daarop praat nie. Een van die redes waarom hulle Jesus gekruisig het, was, hy het ons reality kom shock. Hy het volgens gesê, daar is 'n ander wêreld. Nee, daar is 1 wêreld. Die wêreld van ekonomie. Die wêreld van rand en sent. Die wêreld van wat jy het en wat jy nie het nie. Wie's in en wie's nie in nie. Wie's suksesvol en wie's losers. Daar is 'n ander reality, sê Jesus. Ons sê nee. In hierdie wêreld het jy getroudes, jy het geskeides, jy het gelukkiges, jy het ongelukkiges, jy het mense wat geraai het, jy het mense wat nooit sal raai nie, jy het sondaars, jy het heilig. Dis reality, Jesus sê nee. Ek het vir jou 'n ander wêreld. 'n Wêreld waar alle mense beloveds is. Waar alle mense koningskinders is. Nou, daar's iets van C.S. Lewis, het julle al C.S. Lewis se goed, Narnia, en daai goed gekyk, van 'n ander wêreld, waar kinders swaarde het en veg, en konings is en priesters is, waar kinders die bose oorwin. Hy sê dit, hy sê daar's 'n ander wêreld. Nou hoor mooi, ek en jy word vanoggend gekonfronteer met hierdie vraag. In watter realiteit leef jy? Is jy in hierdie grot, vasgevang, in rand en sent, in skuld, vasgevang en gejaag na wind, vasgevang in naam en image en wat sê mense van my, hoor jy net dowwe klanke van daar's 'n ander wêreld? Daar's 'n God, daar's 'n hemel, daar's 'n hel, daar's demone, daar's geesteswêreld, daar's engele. There's a spiritual world and there's a bigger reality. Dis groter, dis werkliker, dis meer powerful as hierdie plank, hierdie doek, hierdie rotsmuur waaraan ek vaskyk. Romeine 7 praat Paulus so vinnig nog van, ek weet hoe dit voel om in hierdie grot te leef. Hoor wat sê hy, sê ek ervaar dus die volgende lewenswet. Lewenswet, reality, waarheid.
As ek die goeie wil doen, is die kwaad byderhand. Jy het al gevoel, altyd as jy iets goed wil doen, dan kryp die duivel ou Niekie op jou skouer. Sorry vir jou wie se naam Niek is. Maar dan sou Niek hier op jou skouer, né? Hy sê, ek verheug my immers in my diepste wese in die wet van God. My diepste mens wil ek goed wees, né? Toch vind ek 'n ander wet in my binneste wat oorlog maak teen die wet van die gees en my gevange maak van die wet van die sonde wat toch in my is. Arme ek, wie sal my uit hierdie doodstoestand, uit hierdie grot uit, kom red? Paulus sê, daar was 'n tyd, wat ek hierdie grot besef het. Ek's 'n gevangene. Ek word die oggend wakker en besluit, vandag gaan ek nie jaag na wind nie, ek gaan nie op mense trap nie, ek gaan nie in die vergaderings kwaad word nie, ek gaan nie die teksies voor my uit verduidelik waar hy kant toe om te ry nie. Ek gaan anderster leef vandag. Teen 12 uur, besef ek, ek sit in 'n grot. Ek het al 3 keer op die bank gegaan om te kyk of ons meer geld in het. Ek het al hoeveel keer geskree en beklei, want ek so bang ek verloor. Ek het al soos in 50 kere gegaan op hierdie planeet aarde, want ons moet voorkom, en die politisie, en die magte, en die goeders, en die land, en alles werk, en teen 5 uur is ek alweer 'n mal mens. Dan gaan ek huis toe, dan gaan slaap ek, en môreoggend word ek wakker en sê, vandag gaan ek beter doen. Ek is 'n slaaf van hierdie realiteit voor my. Kyk, as jy in hierdie realiteit bly, is die verkeerdste ding wat jy kan doen, jy kan koerant lees. Ok? Ek bedoel, jy gaan oortuig word, ons word nou vermoord in die spoed van lig, hier is nie 'n toekoms nie, almal lieg, almal kroek, almal steel, almal, wow, jene, die realiteit voor my, is 'n verdoemenis van die mensdom. Ek weet nie van jou nie, maar dis wat ek lees. Die realiteit voor my is, is die einde. Ons gaan dit nie maak nie, ons allemaal gaan brand, ons allemaal gaan saffe. Dis my realiteit. Die vraag is, wat is jou realiteit? Jy sê vir my, Andries, my realiteit is, wat's in die bank? My realiteit is, of ek vandag getroud is, of geskei is, of ek my kinders sien, of nie sien nie, of ek gelikwideer is, gesekwestreer is, of ek 'n werk het, of ek kanker het. Dis my realiteit. En dit is al vir duisende jare my realiteit. Ons is gebore in hierdie realiteit. Die kruis praat van iemand wat 'n ander realiteit gesien het. Wat iets anders in jou oor kan fluister. Wat langs jou kan kom staan terwyl jy vasgebind is in hierdie realiteit en vir jou kan sê, as jy glo, is daar 'n ander realiteit. 'n Man wat op water loop, 'n man wat brood vermeerder, 'n man wat dooi is opwek, 'n man wat blind is laat sien, sê vir jou, daar is 'n ander realiteit. Kom ek vat om 1 tree verder. Ek glo, hierdie gemeente, ons kerk, Lewenssentrum, ek glo ons is vol mense, wat al die ander realiteit aangegryp het. Wat Jesus aangeneem het, wat gesê het, my sonde, my skuld is betaal, ek is 'n vry mens, ek het my sonde bely, Jesus het dit vergewe, op Goeie Vrydag het ek alles vir hom gegee, uit my skuld gegee, ek glo die kerk is vol van hulle, maar hoor gou mooi, ons kerk is vol mense wat vrygekom het van die realiteit van die grot, maar hier is dit, ons staan by die deur van die grot, en ons loop uit na vryheid toe, maar ons kom elke nou en dan terug grot toe. Kan ek 'n confession maak? Dis ek daai. Ek weet wat het die kruis vir my gedoen. Ek weet het, ek preek het al vir 20 jaar, elke Goeie Vrydag. Maar weet jy wat? Ek vang myself elke nou en dan, terugloop grot toe, en na die valse realiteit kyk, en dan begin my broek bewe, en dan begin ek bang raak, en ek worry oor my kinders, en ek worry oor die toekoms, en ek worry of ons genoeg geld het, en ons worry oor die kerk, en ons worry oor die getalle, en ons worry oor die finansies, en dan begin ek alles sien, en ek sien my sonde, en ek sien my verlede, en ek worry, wat gaan ons uitkom, wat gaan mense dink van my, en ek worry oor wie ek is, en al my foute, en alles wat ek aanvang, en ek worry, en ek kyk vas, in 'n valse realiteit, ek weet as vrye daar buiten, maar elke nou en dan loop ek terug in die grotte. Kan ek net sien, is daar nog mense soos ek hier? Is dit net ek wat so simpel is? En net sien, wie is nog simpel? Okay, yes, a great confession volgend, okay. Moere liefie, ek simpel, okay. Al gaan dan ken, is simpel, alright. Maar mense, ek simpel, ek doen dit. Hy het my vrygemaak
van hierdie grot realiteit. Maar kom aan, as mense van jou begin skinder, hardloop jy terug grot en sê, "Ooh, wat gaan hulle van my ding? Wat gaan hulle sê? Ooh, as geld begin min raak, as die besigheid, as die baas sê ons gaan moet retrench, as die werk, as hierdie politiek, as die land, as die geweld, as al hierdie goed begin verkondig word, hardloop ek en jy terug grot toe. Ons maak sommer selfie kettings vas en sê, "Ooh, ek het nie 'n toekoms nie." Ons doen dit self. Jy sê, want it's just too good to be true. Daar is 'n ander realiteit. Daar is 'n ander realiteit. Daar is 'n ander waarheid. En iemand het sy lewe betaal, dat ek vry kan wees van die grot. Hoor wat sê Galasiërs 5 vers 1. Hy sê, om vry te wees, dit is waarvoor Christus ons vry gemaak het. Maak seker dat jy vry bly. En moenie weer 'n slawejuk onder 'n slawejuk vasgebind word. Weet jy hoeveel mense, ek wil teruggaan, weet jy hoeveel tieners in standaard 6 kom tot bekering? Ons oorgee groep tussen graad 5, wat is hulle graad 8, né? Graad 8 oor na graad 9, graad 7 oor na graad 8 toe, daai groepie. Hulle kom by die hordes tot bekering. Dit is die beste nuus om te hoor, Jesus het gesterf vir my sonde, en hy is lief vir my, en hy sal 'n vader vir my wees, en ek kies hom. Weet jy hoeveel val terug in eerste jaar, in tweede jaar, op universiteit? Hoeveel val terug as die druk van die lewe begin? Weet jy wat gebeur? Ek hoor ek's vry, en dan preek my ouers vir my, dan hoor ek die lewe is hard, en dan bind ek myself weer vas. En dan sien ek ander mense leef in drank en sonde en plesier, en ek sien die weerligstraaltjies pietsel, en dan dink ek, oh ja, dalk sal's nie waar nie, en dan begin ek maar weer sonde doen. Dis waarvan Galasiërs 5 praat. Jy is vry, Christus het jou kom vry maak, maar jy moet vry bly. En jy moet vry bly deur gereeld jou kop, jou denke, als in die grot in te vat en te sê, Christus het my uit hierdie false reality uitgehaal. Ek kan bid vir siekte, dit kan gesond word. Ek kan bid vir werk, God kan voorsien. Ek kan bid, ek kan aanhou glo, ek kan aanhou vertrou. God my 'n tweede kans gee, 'n derde kans gee, 'n tiende kans. Ek moet dit bid, maak nie saak wat die koerant sê nie, maak nie saak wat die stemme sê nie, maak nie saak wat die familie sê nie, maak nie saak wat die kinders sê, maak nie saak wat wie sê nie. Christus het my vry kom maak. En jy moet daarvoor fight, mense. Want die mensdom is 'n lelike ding. Ek haat ander mense wat vry is. Want hulle leef so vry. Hulle leef so met geloof. Hulle loop op 'n wolk rond. Niks kan hulle touch nie, want hulle leef voor iemand anders. Kom ons gaan na Jesus toe, die man wat vry gekom het in hierdie grot. 300 jaar later, na Plato se storie, is eintlik meer, is amper 400 jaar later, skryf Paulus 'n brief aan die Kolossense. En hy skryf 'n brief oor wie is Jesus. Hulle noem het eintlik 'n lied oor die seun. Dis hoe die Bybel hom verwoord. Het jy geweet daar's 'n lied oor die seun in die Bybel? Nou, dis hierdie gedeelte, Kolossense 1 vers 15. En ons gaan hom deurlees, dis ons laaste stukkie. En ons gaan lees hoe Paulus, die vryman, die eerste vryman beskryf, wat my en jou kom vrymaak het, en dan sluit ons af. Hy sê, die seun is die sigbare uitbeelding van die onsigbare God. Hy is die eerste van die hele skepping. Hoor al, hy is die eerste van die hele skepping. Die eerste wat vrygekom het, die eerste wat lewe, die eerste een wat is, wat moet wees. Hy is die eerste een van die hele skepping. Omdat God alles deur hom geskep het. Ja, alles in die hemel en op aarde. Die dinge wat gesien kan word, daar's ons realiteit. En die dinge wat nie gesien kan word nie. Of dit nou konings of heersers, regeerders of maghebbers is. Alle dinge is deur hom en vir hom geskep. Ek wil hê jy moet daar mooi sien. Hy sê, hy het hierdie ander realiteit geskep. Hierdie geesteswêreld, hierdie ander God, hierdie koninkryk van God, se ander woord vir die ander wêreld. Hy het dit geskep, alles is vir hom geskep. Hy was daar voor alles. En in hom word alles saamgebind. Hy gee purpose aan alles wat gebeur. Hy is die hoof van die kerk, sy liggaam. Die seun is die begin. Jy moet net al stil staan. Jou lewe is nie die begin nie. Jou realiteit is nie die begin nie.
jou muur waaraan jy vaskyk elke dag. My muur is my werk, my muur is my verhouding, my muur is my huwelik, my muur is my finansies. Hy sê nee. Die seun is die begin. Alles het begin by hom. Hy is die eerste wat uit die dood opgestaan het, sodat hy inderdaad eerste in alle dinge is. God het dit goed gedink om met sy volle goddelikheid in die seun te woon en om deur hom alles met homself te versoen. So ons word versoen deur Christus met die Vader. Hy sê, deur die bloed van sy seun aan die kruis het hy vrede gemaak. Ja, deur hom het hy alles op die aarde en in die hemel met homself versoen. Eers was julle ook ver van God af, vasgebind, slawe van sonde. Met verkeerde dade het julle gewys dat julle hom vyandig gesind is. Maar nou het hy julle met homself versoen deur sy seun as mens te laat sterf, gesterf het, om julle voor hom as sy eie mens te laat staan. Nou hierdie moet jy mooi hoor. Voor hom as sy eie mens te laat staan, skoon en foutloos. Kom ons stop net gou hier. As jy voor die muur staan, hoe lyk jy? Ek wens ons kon nou 'n spieël optel. Hoe lyk jy? Wat sien jy? Jy sien jou realiteit. Jy sien jou bankbalans, jy sien jou veldkleur, jy sien ons land, jy sien jou verlede, jy sien jou sonde, jy sien jou toekoms, jy kyk in daai spieël. That's your reality. Hy sê, dis nie waar jy staan nie. Toe Jesus gesterf het en jy Jesus aangeneem het, het hy jou kettings kom losmaak en hy het jou uit die grot kom uitvat en hy sê, nou staan jy voor die son. En jy kyk op na God en hy verblind jou. Jy staan voor kleur, jy staan voor reuk, jy staan voor klanke, jy hoor sy stem, jy staan voor groen gras, jy sien bome, jy sien dag, jy sien nag. Hy sê, en dan op die einde, dan sien jy in 'n nuwe spieël die water, sien jy jou oorspronklike gelaat en hy sê, jy staan daar skoon en foutloos. Het mense jou al beskuldig? Weet jy hoe voel het om te staan skuldig? Weet jy hoe voel het om te staan foutloos? Was jy al daar? Waar jy besef het, as dit nie vir goeie Vrydag was nie, is ek skuldig. Dink gou net, ek moet nie ver terug dink, jy gaan te depro raak. Dink net die laaste week. Hoe skuldig is jy veronderstel om te wees? Hoe ongeduldig, hoe ongehoorsaam, hoe selfgesentreerd, hoe bang, hoe gejaagd, hoe soeke na geld, naam, sekuriteit, purpose, al die, dink net gou, hoe skuldig is jy veronderstel om te lyk as jy voor die grot staan. Dink gou, hoe moet dit voel om voor God te staan? Foutloos, prachtig, beloved, vergewe, nuwe mens, nuwe possibilities, nuwe reality, nuwe jy, oorbegin, vars, vol van die gees, vol van krag, vol van lewe. Kies wat jou reality, dis waaroor dit gaan. Voor wie staan jy, die grot of voor Christus of voor die Vader? Hy sê, maar dan moet julle aanhou glo. Nie net een dag nie, aanhou. Julle moet onwrikbaar vasbly staan en nie die verwagting laat vaar wat in julle gewek is toe julle die goeie nuus gehoor het nie. Hierdie goeie nuus is aan almal onder die son verkondig. Almal wat vasgebind is, kry 'n kans om dit te hoor. Jy kies of jy wil vrykom en vry wil leef. Dis goeie nuus vir almal. Hierdie boodskap was vir eeue en geslagte lank geheim, maar nou het God dit aan sy eie mense bekend gemaak. God het besluit om aan hulle bekend te maak hoe wonderlik hierdie heerlikheid van hierdie geheim vir alle volke is. Die geheim is, Christus leef in julle. Die vryman is binne in jou. Hy is binne in jou. Die nuwe reality is binne in jou. Hoef nie ver te gaan soek nie. Die stemmetjie wat vir jou duidelik die rigting aanwys, is binne in jou. Die vryheid, die foutloos, is binne in jou. Dis nie daar buite nie, is hier. En elke oggend sê hy vir jou, jy kan vry wees, jy kan 'n nuwe mens wees, nuwe reality, ander waarheid, elke dag, hy is binne in jou. Hy sê,
Christus leef in julle. Dit is die vooruitsig dat julle in die hemelse heerlikheid eendag sal deel. Kom ons sluit af. Wat is jou reality vanoggend? Waar leef jy? Met wat leef jy? Wat jou vrese? Wat jou skuldgevoel? Wat hou jou vas? Wat is jou beperkings? Wie nie kyk nie, as jy nie dalk een van hierdie manne wat vasgebind is nie. Voel jy nie 'n slaaf van sonde nie. Die goeie wat jy wil doen, dit doen jy nie, maar as jy jouself kry, dan doen jy weer die slegte. Wil jy nie vrykom nie. Dis waarvoor Jesus gesterf het. Sodat ek aan hom kan glo en vrykom. Ek hoef nie meer voor 'n grotmuur te staan en dowwe geluide en skuldgevoel en stemme te hoor van jy's 'n vark, jy's skuldig, jy's 'n hond, jy het dit gedoen, jy het dat gedoen. Jy sal dit nooit maak nie. Of stemme wat vir jou sê, ooh, jy's oulik, kyk al jou geld in die bank, ooh, jy's vry, ooh, jy's 'n great man, ooh, alles gaan oor jou. Dis valse stemme, is ekko stemme. Wat van die stem voor die Vader? Wat sê jy is my geliefde. Ek droom oor jou. Ek lag oor jou. Ek dans oor jou, sê die skrif. Ek sien potensiaal in jou, ek sien vryheid in jou. En as jy dit hoor, dan kan jy begin create. Dan word jy soos jou creator. Jy begin drome te create, jy begin welsyn te create, jy begin passie te create, jy begin liefde vir jou naaste te create. Jy leef vry, jy leef nie vas nie, jy leef vrygewig. Jy kan van daai belangrike geld in die bank weggee, want dit is so tydelik, is nou hier. Ek leef met 'n ander realiteit. Ek leef voor 'n Vader wat my sien en wat oor my lag en jubel en hy maak my vry, hy maak my liefdevol, hy maak my vrygewig, hy maak my genadig. Ek vergeef aan die mense, ek hou nie wrokke nie, ek leef 'n nuwe lewe, ek leef 'n mal lewe, ander mense beskou my as ridiculous, want ek is vry en die een wat my vry gemaak het is binne in my. Voor wie staan jy? Voor wie wil jy staan? Met jou lewe. Voor 'n grotmuur of saam met Jesus voor die Vader. En hy sien jou skoon en foutloos, bruid van Christus. Ons gaan vanoggend saam nagmaal geniet. Hier op Goeie Vrydag, as jy die skrif reg lees, het Jesus gisteraand saam met sy disippels die Pasga-ete geëet. Brood gebreek, wyn gedrink en gesê dis my liggaam. En hy wie hierdie liggaam eet word een met my. Dis die geheim van die eeue. Die een wat vry is, kan binne in jou kom bly en jy kan vry bly in jou lewe. Jy kan vry bly uit hierdie grot uit, nuwe reality. So ons gaan die nagmaal in jou bedien en as jy ons besoek, as jy welkom vanoggend saam met ons dit te geniet, solank jy daar waar jy sit, nou kies om hierdie Christus aan te neem en om hom te glo en vry te bly. Dan eet jy hierdie broodjie saam met ons. Kan ek vra die span wat ons gaan help bedien, hulle sommer na vore toe kom. Jy sal sien, daar is 'n harde en 'n sagte broodjie, het maak nie saak nie, jy kan enige een van die twee geniet. Al wat ons vra is, as wanneer jy hierdie brood ontvang, dat jy dit sal hou, totdat ons dit aan die hele gemeente uitgedeel het, en as ons klaar aan almal dit uitgedeel het, dan kan ons as gemeente dit saam geniet, en dan gaan ons vir ons saam bid. Kan ons begin, as ons die brood ontvang, dink net, aan hoe sou ons lewens gelyk het, as daar nooit die eerste vryman gekom het nie. Dink aan Plato en Socrates, 300-400 jaar voor Christus, het hulle al gesê, ons het iemand nodig wat ons in 'n ander realiteit kan voorstel. Ons het iemand nodig wat kan vrykom. As jy hierdie broodjie vat, dink wat sou die mensdom gewees het as daar nie 'n goeie Vrydag was nie. As daar nie genade was nie. As daar nie skole en hospitale en universiteite en welsynsorganisasies in die naam van Christus begin het nie. Wetgewing, alles word geskryf op Christus se inspirasie. Vat jy hierdie broodjie, dan dink jy, waar sou jy gewees het? As jy nog vas was in die grot en nie 'n opsie gehad het om vry te kom nie. So ons gaan die brood aan jou uitdeel. Jy dink en in dankbaarheid dink jy, waar sou jy gewees het as dit nie vir Jesus was nie. Baie dankie. Persone kan begin om ons te bedien met die brood, terwyl Sanet hulle vir ons 'n lied gaan doen.
wil jou vra om vir daai broodjie te kyk en sien dit is die liggaam van Christus wat vandag op daai kruis geslaan, gemartel, gebreek is vir jou en my. En hy het die sonde van die mensdom op hom geneem, al die leuns wat mense vasbind in die grot van realiteit. Hy het dit op hom geneem, sodat ek en jy mag vry word. Niks kan ons daar hou nie. Geen leen, geen skuldgevoel, geen duiwelse aanklag kan jou in die grot hou nie. Maak nie saak wat jy gedoen het nie. Die straf is op Christus. Die straf is op hom. En ek wil jy met daai broodjie eet met 'n hart van dankbaarheid. Dankie, Jesus, dat U my straf en die wêreld se straf op U geneem het. Kom ons eer dit saam met dankbaarheid. Hemelse Vader, dankie. Dankie dat Jesus my straf op hom geneem het. En daar is nou geen aanklag wat die boeie om my arms kan vashou nie. Daar is niks wat die duiwel kan sê, ja, maar hy het dit gedoen, ja, maar sy dink so, ja, maar sy voel so, ja, maar hy is dit. Daar is geen aanklag wat die boeie vir oggend kan vashou nie. Want Jesus het die straf op hom geneem. Hy is hel toe vir my straf. Hy het die prys ten volle betaal vir elke mens. Dankie, Jesus. Waar sou ek gewees het as dit nie vir Goeie Vrydag was nie? Dankie, Jesus. Vat net 'n oomblik en sê vir hom dankie in jou eie woorde. Dankie, Jesus. Dankie, Here. Dankie, Jesus. Amen. Ons gaan dan nou ook aan jou die druiwesap bedien. Nou, daar is 'n beker en 'n kelkie. As jy eerder van die beker wil hê, steek jou hand op persone, gee aan jou die beker, die drink en stuur terug. Die res van ons wat die kelkie geniet, hou die kelkie totdat almal weer gekry het en dan gaan ons dit saam geniet. Nou, as dit kom by die druiwesap of die bloed van Jesus, wil ek hê, jy moet jouself hierdie vraag vra. Wat is my huidige realiteit nou? Is ek 'n man, 'n vrou vol vrees, skuldgevoel, gejaag? Wat se naam gee jy jouself? Geskeide, sondaar, gesekwestreerde, werklose, himerige, bevoetere, ongeduldige. Ek weet nie, ons het mos maar name vir onsself. As ons in hierdie realiteit vaskyk. Kyk jy in die muur vas en sien jy jouself as blank, bruin, swart. Sien jy jouself aards? Of het jy 'n realiteit? Geliefde, vry, dier gekoop deur die bloed van die lam, nuwe mens, bruid. Wat is jou realiteit? Is wat die dokter sê, laaste realiteit? Is wat die prokureur sê, laaste realiteit? Is wat die koerant sê, laaste realiteit? Of staan jy voor die Vader, skoon en foutloos? Wat is jou realiteit? En dan as jy hierdie druiwesap vat, dan drink jy op jou nuwe realiteit. Jy sê die bloed het dit betaal, dis wie ek is. En in jou brein en jou hart en alles stap jy uit die grot uit. En jy begin kleur sien en jy hoor God se stem. En jy stap na die water toe en jy sien 'n nuwe jy. Jy kyk in die son in en jy word blind van sy heerlikheid wat op jou skyn. Maar jy moet hierdie vryheid vat, mense. Die duiwel gaan jou nie net uit die grot uitlaat en sê stap maar lekker nie. Hy gaan elke dag jou remind aan jou verlede. Hy gaan elke dag vir jou slegte woorde sê. Maar hierdie druiwesap, is die bloed van Jesus wat die seël is op die nuwe heerlikheid wat ek en jy erf. Die nuwe realiteit. Jy moet beklei daarvoor. Jy moet dit vat in geloof. Ek gaan vra die persone bedien ons met hierdie druiwesap. Jy vat hierdie kelkie, drink hierdie bloed.
en jy sê dankie vir jou nuwe realiteit wie jy is. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again into your family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear.
terwyl die laaste mense bedien word, ek wil jy met jou oë sluit. Wat sien jy voor jou? Sien jy die grot? Jou realiteit? Jou waarheid? Of as jy jou oë sluit, sien jy die troonkamer van God? Die troon van genade waarmee jy, waarna jy met vrymoedigheid kan kom, omdat Christus jou vrygemaak het. Hoor jy al die aanklagte? Hoor jy al die beskuldigings? Of hoor jy die engele sing, heilig, heilig is die Here? Hoor jy juist die geliefde, die kind van God? Wat is jou realiteit? Ek gee jou vra om, as jy hierdie druiwesap drink, die bloed van Jesus, dat jy sal hoor, Christus het jou vrygemaak om voor die troonkamer van God te staan. Elke dag van jou lewe en met 'n nuwe realiteit te leef en te glo. Met 'n nuwe liefde, met 'n nuwe genade, nuwe vrygewigheid, sonder vrees en skuldgevoel, foutloos te leef voor die troon. Kom ons drink dit saam. Kom ons sê dankie. Hemelse Vader, ek bid vir elke persoon wat so vasgebind is deur die leuen van die duiwel, dat al wat hulle voor hulle sien is die realiteit van hierdie aarde. Die realiteit van 2 broodjies en 5 vissies. Die realiteit van 4 dae dood, die realiteit van water, die realiteit van die koerant, die ekonomie, die politisie, die baas, die dokter, die prokureur, die realiteit van hierdie lewe. My sonde word geskree aan my deur die duiwel. Here, maar daar's 'n ander realiteit. En as ek hierdie bloed drink, dan breek dit kettinge. Dit breek verslawing, dit breek leuns, dit breek die leuns van die vyand. En ek hoor, ek sien 'n ander realiteit. Ek sien die sonlig van heerlikheid van die troon van God. Ek sien kleur, ek hoor voeltjies, ek sien mense, ek sien liefde. Ek sien my beeld en gelykenis in die water. Ek is 'n ander mens as wat die wêreld sien. Ek is 'n kind van God. En in die naam van Jesus begin ek so leef. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir elke mens wat nou vrykom in Jesus naam. Elke sonde wat breek, elke leuen wat breek, elke skuldgevoel en vrees wat breek. Ons is kinders van die lewende God. En niks en niemand kan dit van ons af wegvat nie, want daar's 'n duur prys vir ons betaal. En laat ons leef in hierdie nuwe realiteit. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die bloed wat dit beseël tot in ewigheid in Jesus naam. Amen. En amen. Baie dankie, liewe gemeente. Kom ons leef soos die vry mense wat Jesus voorbetaal het, dat ons so vry kan wees. Kom ons gaan in daai vryheid. Baie dankie aan die span wat vanoggend moes bedien. Ek weet, is 'n oorvol kerk en is moeilik. Baie dankie aan die span en julle liefde en die geduld waarmee julle dit hanteer het. Baie dankie daarvoor. Julle kan die kelkies vir ons na die middel toe stuur. Daar's nou persone wat dit by julle gaan optel. Baie dankie daarvoor. Dankie aan almal wat so deelgeneem het en hierdie diens so wonderlike belewenis gemaak het. Ons gaan ons finansiële bydraes opneem. Baie dankie vir die gee van die tiendes en die offergawes. Die Here seën u regtig vir alles wat u gee hier by Lewensentrum vir die verkondiging van die evangelie. Dat ons hierdie goeie nuus net meer en meer uitdra op verskillende maniere. Baie dankie aan almal se gehoorsaamheid. Kan ek net sê, ek weet Goeie Vrydag is 'n massive diens in ons land se tradisie. Maar die geskiedenis het bewys, goeie mense het al baie keer dood gegaan vir hulle volgelinge. Maar nog niemand het opgestaan vir hulle volgelinge nie. En Opstanding Sondag gaan ons praat oor hoe lyk 'n lewe buite die grot. Ek dink dis ons almal se vraag. Hoe lyk 'n lewe buite hierdie grot? Hoe lyk vryheid regtig?
En hoe moet ek in hierdie vryheid leef? Waartoe kan ek groei in hierdie vryheid? So moenie sonoggend, opstanding sonderdag, se diens mis oor wat ek en jy alles kry, erf as ons uit hierdie grot uit gaan. Wat het Jesus beplan vir jou en my en hoe groot is hierdie lewe? So as jy nie weg is hierdie naweekie, hoop ek sien ek jou opstanding sonderdag hier saam met ons weer in die diens. Ons gaan ons finansiële bydraes opneem, luister na 'n lied terwyl ons dit doen en dan gaan ons 'n slotlied saam sing. Baie dankie. Ons gaan staan en 'n slotlied saam sing. Jy kan maar so lank staan, die van jy kan nou wakker word ook. En dan net, ek het baie slegte nuus vir jy, daar is nie koffie en thee vir oggend na die diens nie. Ek sê dit na finansies, want baie van jy gee vir ons R5 vir die koffie wat jy drink. So jammer daar oor, kom ons gaan huise toe, ons het familie en vriende en allemaal het etes en sovoort, so daar is nie koffie en thee nie, kom ons sing een slotlied saam en dan gaan ek vir ons een seën uitspreek, hier vir goeie vrydag. Soos die liefde vir my Hier is een hart wat oop maak, Vader Hier is een hart wat oop maak, Vader Hier is een hart wat oop maak vir die liefde Hier is een hart wat oop maak, Vader Hier is een hart wat oop maak, Vader Hier is een hart wat oop maak vir die liefde Sonder einde, sonder perke Onvoorwaardelikheid gestort Vir een sondaar verloor een mens wat uitroep na die kruis Sonder einde, sonder perke Onvoorwaardelikheid gestort Soos die liefde vir my Soos die liefde vir my
onthou na elke diens is hier 'n gebedsspan hier voor. As jy wil vrykom van die kruis, voel ag van die grot, as jy voel daar's dinge wat jou vashou in jou lewe, kom gerus vorentoe. Ons bid saam met jou en ons bid vir daai vryheid vir elkeen van ons. Kom ons staan net so en ontvang die seën. Mag die seën, die genade van Goeie Vrydag 'n duidelike uitnodiging aan jou wees. Neem my aan. Glo in my. Kies my en ek sal jou vrymaak. Vrymaak van die valsheid en die leuns van hierdie wêreld. En ek sal jou deel maak van die koninkryk van God. En almal sê saam: Amen. Leef in jou vryheid. Lekker goeie Vrydag. Goed gaan. Dra